Maar die reis deur Samaria was nie 'n gewone reis, 'n praktiese reis om te doen nie, die roete om te volg nie. Hulle het die hele tyd try vermy, omdat die Samaritane en die Jode het nie om dieselfde vuur gesit nie. Hulle het nie baie van mekaar gehou nie. Maar God het 'n plan gehad. God het 'n plan gehad om uit te loop. Nou wie het al sulke afsprake gehad in 'n lewe dat jy het een doel wat jy wil uitleef, maar dit kom nie daarby uit nie, want die Here het 'n ander doel vir jou en dan maak hy 'n afspraakie met jou. En dan gaan ek 'n voorbeeld gee sommer van myself. 'n Paar jaar terug wou ek nie op daardie pad gekom het waar die Here my wou gehad het nie. En ek kon nie loop nie. Ek was bedlêend vir 'n hele klomp maande gewees en ek moes weer geleer loop het van voor af. Maar die Here het 'n ontmoeting met my gehad daar wat ek nog nooit in my lewe gehad het nie. So die Here kom en maak daardie ontmoetings met jou om jou terug te kry op daardie pad waar hy jou wil hê.